Hartlike goeiemôre. Ek groet julle vanoggend in die naam bo alle name koning Jesus Christus. Ons loof U en prys U vir die wonderlike voorreg om deel van 'n nuwe dag te kan wees, 'n nuwe jaar. En ek vertrou en ek glo in die Here dat die Here vir elkeen van ons opnuut sal aanraak in hierdie spesiale tyd en dat die Here wat ons harte ook ken, die diepste donkerte geheim van elkeen van ons harte ook sal ons gebede net sal aanhoor, maar ook sal verhoor, en wat sy doel en plan is vir hierdie jaar, vir hierdie dag, dat die Here se perfekte wil op die einde van die dag sal geskied. My naam is Koert Jordaan, my bediening staan op Jesus, en ek gebruik vandag graag hierdie voorreg om, of hierdie geleentheid, om 'n baie sterk boodskap wat op my hart gelê is, vandag na julle toe te bring. Almal wat my ken, almal wat al 'n paar maande, jaar of twee saam in my pad stap, sal weet as ons terugkyk na die vorige jare van wat ek voorspoed toegewens het vir elke jaar, veral as ons kyk na 2019 wat ek 'n boodskap gestuur het en gebring het, ook 'n voorspoedige nuwe jaar boodskap 2019 en toe ook die einde van 2019-2020, het ek baie hard en duidelik gepraat, dit wat op my hart was, hard vermaan, hard gepraat, leiding gegee, en nooit kan iemand omdraai en sê, maar ek het nie geweet nie, en op die einde van die dag, ons sit weer waar ons gesit het verlede jaar hierdie tyd, en as ons terugkyk na 2020, die eerste dag van die jaar 2020, ek het die spesifieke tyd, het ek vir julle gesê, hier kom 'n moeilike jaar, dit het ook op my hart gelê om vir julle te sê, dat maak jou safety belt vas, dit was my woorde, dat ons nie 'n maklike jaar kan verwag nie, en dat ons kan sien hoe lyk die politieke klimaat ook in ons land, maar nooit het ek self geweet wat vir ons wag nie, en ek het net geweet, in my hart het dit gedruk, dat dit 'n moeilike jaar sal wees, en ja, hier sit ek en jy en praat vandag, nie een van ons weet hoe lyk die dag van môre nie. Ons is almal nog geseend om vandag deel van hierdie dag te kan wees. Ons weet van baie geliefdes of mense, kennisse wat ons ken, wat geliefdes aan die dood afgestaan het, veral deur hierdie virus. Ek dink dis hard en duidelik dat die hele wêreld kan nie lieg nie. Die hele wêreld kan nie leuns vertel nie. Ons lewe in tye waar jou lewe binne sekondes verander kan word. En dit is tyd om te sorg dat jou lewe regkom. Ek wil graag vir julle sê, as ons kyk na my boodskap 2020, was al hard en duidelike boodskap, en ek kom nie vandag beklei nie, ek kom nie vandag vermaan nie, ek kom ook nie preek nie, om nie waar sê, ek het, ek en nog baie ander geestelike leiers het dit al gedoen, ons het dit al baie gedoen, en as jy teen hierdie tyd nie meer wil luister nie, dan is dit natuurlik jou eie keuse, en ek respekteer jou ook vir daai keuse. Ek sê altyd, as ek en die Here jou nie op jou knie kan bring nie, sal die Satan dit vir jou doen. En ek wil vandag vir sê, as ons kyk na die lewe voor lockdown, 2020 voor die lockdown ingeskop het in ons land, kan jy sien hoe was jou lewe gewees? Jy kan vir jouself vra, hoe het jy gelewe, hoe het jou lewe gelyk? En verstaan, ons het in 'n moeilike lockdown ingegaan, wat ons almal geraak het. Baie mense het hulle werke verloor, baie mense het hulle besighede verloor, baie mense het geliefdes verloor. En op die einde van die dag, toe ons uit daai lockdown uitkom, toe was ons eindelijk veronderstel om ons lewe reg te trek, op God se perfekte wete te wandel en bietjie selfondersoek te gaan doen. Ek en nog baie ander geestelike leiers het baie hard en duidelik gepraat dat ons sal moet bekeer, ons sal ons lewens moet regmaak. En as ons dan maar kyk wat het gebeur na die lockdown, as ons sien die politieke klimaat en die rassehaat wat daar tussen is, die liefdeloosheid, onvergewensheid, kwaad vir kwaad vir geld, as ons sien almal, hier sê julle paar mense wat dink hulle self God, wat mense in rigtings indryf, as ons sien hoe drink mense, as ons sien hoe dit gegaan by, as ons net een voorbeeld kan noem, die rage daarso in Belito, dan wys dit vir ons dat daar sekere klomp mense is in hierdie land wat graag wil die regering respekteer, omdat ons die erns verstaan van dit raak almal. Om selfsugtig te wees, op die einde van die dag te dink, dit kan nie met jou gebeur nie, het op die einde van die dag 'n absolute groot impak op ieder en elk van ons, en selfs soos ons nou sien, hoe die mense drink, wat hulle koppe uithaak, en wat hulle self verdrink aan drank, op die einde van die dag het dit 'n eindresultaat, en dit raak ons, want daar is ongelukke, die hospitaal is oorvol, en ja, op die einde van die dag kan ons maar net vir onsself kwaad wees, as ons, die wetgewing is daar, wat
die regering van ons verwag om te doen. En automaties, ons moet ons regering ook respecteer. Dis wat die Bybel ons leer in Romeine 13 vers 1 en vers 2 en vers 7. En elke van ons het natuurlijk 'n keuse, selfs ek het ook 'n keuse, en op die einde van die dag respecteer ek my regering, en as ek uitgaan uit die straat, uit binnen winkelcentrum, dan respecteer ek jou, wat aan die ander kant van hierdie rekenaar sit, wat vandag na hierdie voice note luister. Maar nou ja, al wat ek vandag vir julle sê, dis heel duidelik dat ons mense gaan aan, of die lockdown nie gebeur het nie, ons mense gaan aan, of hierdie virus nie bestaan nie, ons drink maar nog voort, en ons haat, en ons lewe verkeerd, al die pad voort, en dis business as usual, dit is wat die buitenkant aangaan, en ek wil vandag vir julle sê, dat hierdie virus Suid-Afrika glad nie hard getref het sover nie, ja, daar is 'n paar mense wat hulle lewens verloor, maar ons almal weet, dat as hierdie virus regtig moet intrek, in Suid-Afrika aan, dan gaan ons 'n baie hartseer tyd binne gaan, en dis net die genade van God, wat ons deur hierdie moeilike tyd kan trek. Ek wil graag van die voorreg ook gebruik maak, om vandag vir julle elkeen te sê, ons het 'n rukkie terug gesien wat 'n stryer en bekleierry daar is oor die wegraping en mense wat beklei en stry oor die merk van die dier, wie is die antichrist, wie is die valse profeet, en ek wil vandag vir julle wil sê, of ek nou glo in die wegraping of nie glo in die wegraping nie, ek wil vandag vir sê, weet jy hoe die Heer my kom leer? Die Heer het my kom leer om elke dag van my lewe reg te wees as hy my kom haal. Hier is te veel mense wat worry oor die dag van môre, oor verre toekomsdinge wat nog, ja, die merk van die dier, die type goeders gaan kom, en hoe kan ek vir julle sê, mense wat glo in die wegrapings, wat alle mense in vrees en angst wil dompel, wat dit aan betref, en ek wil vandag vir julle sê, of ek glo dan of nie, die Heer het my kom leer, sorg dat jou lewe reg is, sorg elke dag dat jou lewe reg is, as jy vandag vir my kan omdraai en sê, Koert, ek is reg, die Heer kan my kom haal, dan is jy op die regte plek. Maar as jy vandag vir my sê, Koert, as ek is onseker, my lewe is verkeerd, ek lewe in sonde, my lewe is nie reg nie, dan weet jy wat om te doen natuurlik, baie, baie belangrik. So ek wil vandag vir jouself fokus vir dinge wat in die toekomst is. Lewe elke dag of dit jou laaste is. Die woord sê, wat help het julle, wat help het, jy ontvang die hele wêreld as wins, en jy verloor jou siel. Elke dag moet jou lewe, God kan vandag jou kom haal, en waar is jy, is jy 100% seker, jy weet waar jy gaan, jy wil ons die ene dag wanneer die trompet blaas, en Jesus Christus kom af, wil jy ons die voor God staan en hakel, of voor Jesus Christus staan en hakel, jy wil nie skaam wees, op die manier hoe jy geleef het, jy wil nie wegkruip, vir die manier hoe jy jou werk vir die Heere gedoen het, die voorbeeld wat jy gestel het nie, baie, baie belangrik, ek het self, ek en my huisgesin, het verskrikke baie uitdagings gehad in 2020, my vrou het byvoorbeeld ook haar werk verloor, sy het nou die 18e december haar laaste salaris ontvang, maar ek wil vandag vir julle sê, dat ja, sy het haar werk verloor, en ons, op die einde van die dag, sy is deel van die coronavirus statistiek, wat hierdie land geslaan het, nou, baie van ons vijande sal seker lag hier oor, en baie sal hulle verlekker, maar daar is ook baie wat sal bid vir ons, en ek wil vandag sê, my liewe broer en sister, dat ons is uit die boot, op die oomblik loop ons in volle geloof op die water, met ons oog gefokus op Jesus Christus, en ek wil vandag vir jou sê, ons is daar waar God ons precies wil heen, dit is in volle afhanklikheid van God, dat ek wil vir jou sê, elke oggend stap ek uit my huis uit, en as ek opkyk na bo, dan sien ek hoe vlieg die voeltjies hier buiten rond, en weet jy wat, hulle oes nie, hulle saai nie, hulle maak nie en skiere by mekaar nie, maar elke dag sorg God vir hulle, en ek wil vandag vir jou sê, dat so sal God vir my en my gesin en my familie ook voorsien, dis die geloof wat ek die Heer aanbid en dien, ek is nie halfhartig nie, ek weet dat hy van my verwag, en soms is daar 'n bietjie beproewende verdrukking wat op 'n mens se pad kom, jy Satan wat wil hê, ons moet val, ons moet breek, maar dit gaan nie gebeur nie, verstaan, ongelovige bekommer om oor die dag van môre, ongelovige bekommer om nie, omdat ons die Heere ken, omdat ons hom goed ken, omdat ons in hom lewe en hy in ons, en hy sal sorg vir ons, hy sal kyk na ons, en ek wil vandag vir sê, die Heere kyk, wat in ons lewens aangaan, wat ons in ons lewens maak, ek is natuurlijk opgewonde, wat ek weet, hy voorsien altyd in oorvloed, dit is hoe hy in my lewe voorsien, in elke afdeling van my lewe, en net so sal hy ook, as ons om die geleentheid en die kans gee, in ons land voorsien, definitief,
En ek wil vandag vir julle sê dat ons weet hoe lyk dit hier buite. Ons sien die politieke klimaat, ons sien ons die pot aan die kook, ons sien die leens en haat en onvergewensgesindheid en wraak wat in mense se harte, wat uit hulle harte uitborrel, die woord sê wat die mond, wat die hart van volle is, loop die mond van oor. En ons sien dit, ons ervaar en beleef, ons sien die politieke klimaat en hoe die land in rigtings ingedryf word. Maar ek wil vandag vir julle sê, daar is vier baie belangrike aspekte op my hart gelê vir jou wat vandag na my luister. Luister baie mooi. Ek is nie jou baas nie. Ek is nie jou leier nie. Ek is nie Jesus Christus nie. Ek is ook nie God nie. Ek is 'n mens net soos jy wat my geestelike gawes gebruik tot voordeel van ons God en sy koninkryk. Wat nie is om jou te forceer of jou te slaan of met klippe te gooi om na my te luister. Ek wil jy nie in 'n rigting in forceer nie. Elke van ons is verantwoordelik vir ons eie dade, definitief. En ek wil vandag sê, my werk is om te praat en te waarsku of mense luister of nie. En ek wil vandag vir jou sê, daar's vier punte wat die Here baie sterk op my hart kom lê wat ek graag met jou wil deel. Die eerste punt is die Here, ons Vader, ons God, in die Ou Testament, die bewys in die woord van God, is dat die Here deur hongersnood, oorlog, pes en verdrukking, het God 'n land, 'n volk, 'n nasie, enige persoon op sy of haar knie of op hulle knie gebring. Die Bybel is die bewyse daarvan, van die eerste boek in die Bybel regdeur tot die laaste boek. Dis hoe God met mens, met die mensdom werk wat hy geskaap het. Nou, baie belangrik, kom ons kyk na die huidige situasie in ons land. Geweld, haat, misdaad is die eindresultaat van ongehoorsaamheid. Definitief. Waar God nie is nie, is Satan baas. En wetteloosheid, opstand, rebellion, liefdeloosheid, wraak en haat is alles geestelike manifestasies van 'n vervalle samelewing. Ons sien dat ons land is siek, ons mensdom is geestelik siek, en disrespek teenoor God en sy woord, disrespek teenoor ons regering, disrespek teenoor enige gesag wat bo jou as kind, as mens gestel word. Ons sien dit, en dit is wat die woord ons ook leer in Deuteronomium 28, wanneer vervloek God te land en wanneer seën God te land. En ek wil julle almal uitnooi om na daai skrifte gaan kyk. Wanneer seën God te land, wanneer vervloek God te land. En dis alles jou rooi ligte, die gevaarligte, die tekens wat die Here vir jou gee. As Christen wat vandag na my luister, daar's probleme, daar's groot probleme en ons sal self ondersoek moet doen. Sal kyk na onsself en ophou kyk na ander mense, sal begin kyk na onsself. Nou baie belangrik, hoor hierdie woord wat die Here vir my gegee het, 'n baie bekende skrif, my het dit op my hart gedruk. 2 Kronieke 7 vers 13 en 14. Baie belangrik. Ek lees dit vir julle. Luister baie mooi. As ek die hemel gesluit hou sodat daar geen reën is nie, soos ons in baie gebiede in Suid-Afrika sien, droogtes. Hoeveel boere het vee en oes te verloor? Ons sien al die droogtes hier buite. Ons is nie blind daarvoor nie. En ek wil regtig hê jy moet mooi luister wat die Here op my hart kom lê. As ek die hemel gesluit hou sodat daar geen reën is nie, of as ek die springkraan beveel om die land kaal te vreet, ons verstaan en ons weet dat springkraan plaat ook in Afrika uitgebreek, sommige van ons provinsies het die boere ook groot skade gelei met springkraan plaat. En dan baie belangrik, of as ek pes onder my volk instuur. Nou, pes en siektes kom al vir my op dieselfde vlak neer, as ons ook kyk na die virus wat ons hier buitenkant ervaar en beleef. Luister mooi. Wat jou siening ook al daarvan is, of het van die Here afkom of van Satan afkom, maak nie saak nie, ek respekteer jou. Maar luister mooi wat die Here sê. Of as ek pes onder my volk instuur, en my volk, oor wie my naam uitgeroep is, toon berou. So, dit is wanneer jy begin self ondersoek doen, en bykie na jouself begin kyk, na jou lewe. Hoe staan jou sake met die Here Jesus Christus? As die Bybel voor jou neersit, hoe lyk jou lewe? As jou lewe gehoorsaam aan dit wat Jesus Christus van jou verwag in die woord van God, as jy 'n goeie voorbeeld as Christen kind van God hier buite, as 'n ligdraer van God se koninkryk, of bring jy sy naam in oneer omdat jy jou brood aan albei kante gebotter wil hê en omdat jy verstaan jy wil die lewe geniet, jy wil die Here aanbid en dien soos jy wil
Vertaan, jy wil graag hemel toe gaan, maar jy wil so bietjie die lekker van die lewe ook geniet. Is jy daar? Nou hoor mooi, wat is die hoe kan ek vir jou sê, die resept om sukses in ons land te kry? Hoe is om ons land genees te kry, dat die Here ingryp? Dit is die ingrypingsmetode, 'n aspek wat die Here op my hart kom druk het. Dit is die volgende. In my volk, dit is die mensdom, die Christene in die land, oor wie my naam uitgeroep is, toon berou, dit is wanneer hulle na hulself kyk en hulle sondes erken, bely en daarvan of distansieer, en bid en vra na my wil en draai terug van hulle bose weë af. Sal ek luister, dis 'n belofte in God se woord, God sal nie teen sy eie woord in opstand kom nie, hy is ook nie 'n leenaar nie, sal hy iets sê en dit nie doen nie. Verstaan jy, dit is baie belangrik, dat sal hy luister, en uit die hemel, en hulle sonde vergewe en hulle land sal herstel. Nou wat ek probeer daardeur sê, is as ons, die resept is daar om alles te genees. My liewe broer en suster, ons kan voer en ons kan geld en allerhande goed uit elke provinsie na 'n ander provinsie uitreik. En daar's niks verkeerd om uit te reik en om te gee vir jou medemensie. Verstaan my punt baie mooi. Maar ons dien die God wat in 6 dae hierdie hele wêreld gemaak het. Die seën alles daar in die land en alles daar op die hemel en alles daarbo. Elke mens, elke dier het ons God geskape. Net 6 dae. Die 7de dag het hy gerus. En ek wil vandag vir julle sê, dat as ons die woord gaan aangryp in ons lewens, en ons gaan by mekaar kom, en ons gaan ons sondes bely, en ons gaan die Here vertrou, dat die Here by sy belofte sal hou. As ons doen wat die Here sê, sal hy luister, en hy sal ons sondes vergewe, en hy sal ons land kom herstel, en ek wil vandag vir julle sê, hier is die resept, as het vandag donker in jou lewe lyk, maak nie saak of dit die virus is, of dit finansieel is, maak nie saak wat die uitdaging op jou lewe op die oomblik is nie, die eindresept, die resept wat God vir ons gee vandag, deur my, deur die Gees van God wat binne my lewe, is om te luister, wat hy deur hierdie skrif sê, God kan reën vir ons stuur, hy kan ons land herstel, soos hy ook gedoen het in die Kaap, met hom Angus hulle se bijeenkoms, hy kan baie uitkomste gee ook in ons land, sy ekonomie en politiek en leierskap in hierdie land, soos met die iets staan bijeenkoms in Bloemfontein, ons iets wonderwerke wat gebeur, as ons saam by mekaar uitkom, en ek bid vandag, en ek vertrou die Heer, dat hierdie skrif, hierdie woord baie hard op jou hart sal val, en dat jy regtig nie net die telefoon sal neersit van hier af voor toe, maar regtig erns sal maak, om ons by mekaar te kry, dat ons enige vorm van bijeenkoms en samekoms sal ondersteun, waar daar sondes bely word, wat daar voor die Here ons harte gebreek word, nie, verstaan jy ons, dat ons die harte van klip, dat ons die Here sal vertrou om die harte van klip uit ons liggaam uit te ruk, en dat hy vir ons harte van vleis sal gee, en ons land sal kom herstel, dit is baie, baie belangrik, so, dit is die resept wat die Here vir my gee, dit is punt nummer 1, dit is die eerste aspek, dat 4 aspekte wat die Here vir my gegee het, dan die, vertel, dit is die uitkomst van ons land, baie belangrik, in die pad wat ons moet volg om herstel te kry in ons land, nie net met droogtes nie, maar ook met genesing, in elke aspek van ons lewens, baie, baie belangrik, ons sien die pes wat tans in die land en die wêreld is, en dit is die regte route om te volg, en jy kan het vat of aflag, dit is jou keuse, maar dit is wat die Heer op my hart druk om vandag na jou toe te bring, dan die tweede punt wat die Heer baie sterk op my hart gedruk het, is om die woord by die daad te voeg. Nou, baie, baie belangrik, wat ek daarmee bedoel, is, ons kom op 'n punt, wat jy die Bybel op jou lewe moet neersit. As die Here vir jou sê, om ander mense te vergewe, as jy ander mense nie kan vergewe nie, kan God jou nie vergewe nie. Nou, as jy vandag na my luister, die boodskap wat ek bring, dan weet jy of jou hart suiwer en skoon is, dan weet jy mos of iemand jou leed aangedoen het, ja of nee, en of jy, wat aan die ander kant sit, iemand anders leed aangedoen het. Jy sien die grootste fout wat ons maak, ons raak hoogmoedig, eie ek en trots speel een baie belangrike rol, en ons dink ons maak nie foute nie. En soms wag jy vir ander mense om jou te kom om verskoning vra, om knie te kom buig voor jou, terwyl jy eintlik op die einde van die dag self die culprit is. En dit wat baie belangrik is, dat ons harte sal ondersoek. En as jy weet van jou kant af, het jy iemand leed aangedoen, miskien betas, molesteer, verkrag, miskien iemand sy besigheid laat val, miskien iemand sy geld gesteel, miskien by iemand sy vrou geslaap, of by man geslaap, as jy 'n persoon leed aangedoen, die woord sê, moet nie aan 'n ander mens doen, wat jy nie aan jouself gedoen wil hê nie, wil ek vandag vir jou sê, as jy weet, jy het iemand anders te leed aangedoen, jy het hom seer gemaak, gaan vra hom vandag om verskoning, te begin vandag,
Jy moet die woord by die daad kan voeg, of die daad by die woord. Baie belangrik, want dit is wat hierdie jaar vir ons wag. Jy gaan die Bybel in jou lewe moet neersit, en jy gaan dit moet uitleef. Help jy praat 'n klomp storiekies in jou kamer met God. Help jy praat 'n klomp storiekies daar met hom. En as jy by jou hek of by jou voordeur uitstap, dan kan jy dit nie uitleef wat jy daar met hom gepraat het nie. So dit is baie belangrik, as jy weet in jou hart, jy het iemand te nagekom, ga vra om verskoning, of het ouers is, boeties of sissies, of het vriende of vriendin is, dat jou werkgeer of werknemer is, of het miskien een swart man is, of een wit man, of een bruin man, sorg dat jy jou kan bring, selfs jou regering, baie, baie belangrik, kyk na jouself, voor die vingers na ander mense toe wys, en ja, as ander mense jou leed aangedoen, ek het al vrouwens gekry wat by my kom, dan is hulle verkrag, dan lei ek hulle die gees van God wat op my hart lê, dat jy die persoon wat het aan jou moes, wat aan jou dit aan jou gedoen het, moet jy kan vergewe, dan heil die vrou en sy is hard, sy kan die persoon nie vergewe nie, tot ek haar die geestelike aspek verduidelik, hoe Satan deur mense manifesteer, wat hulle misbruik as vestings om sy vuil werk te doen, en dat die persoon op die einde van die dag nie in beheer is, wat hy doen, die Satan misbruik om as 'n vesting, om sy vuil werk te doen, en dit is wat belangrik is, op die einde van die dag, as sy die geestelike aspek verstaan, dan vergewe sy hom, en sy gee automatisch die hele probleem oor aan die Here, en Vader vat oor, en hy oordeel straf en vergeld, en tree op teenoor die persoon, wat het aan haar gedoen het, maar net omdat sy die persoon vergewe het, beteken nie sy kry haar maagdelikheid terug, byvoorbeeld nie, verstaan julle, daar is altyd, ons kan nie altyd alles kry, soos ons het graag wil heen nie, maar wat ek probeer vir jou sê, partykeer moet jy die minste wees, jy moet die hou aan die linkerwang, en die rechterwang kan vat, die minste wees, so dat God deur jou verheerlik kan word, oorwin altyd die kwaad met die liefde, maar ja, wat ek probeer vir julle sê vandag, hierdie jaar wat nou kom, 2021 is die jaar, wat jy jou Bybel op jou lewe moet neersit, en jy moet het kan uitleef en gehoorsaam wees, want as jy dit nie doen nie, is jy baie welkom, maar jy gaan heel moeilik in, vertel, jy kan in Godse perfekte wil beweeg, jy kan in sy toelaatbare wil beweeg, dit is wanneer jy die besluit te maak, of jy kan woestynwêreld toe gaan, dis jou eie keuse. Die woestynwêreld is nie 'n lekker plek om te wees, en baie mense kan jou moontlik hulle lewens verloor daar, en dis ook omdat belangrik is, dat ons die Bybel sal gehoorsaam, nie Koert nie, nie Satan nie, nie ander mense nie, maar dat ons die Bybel sal gehoorsaam. Nog iets, jou regering, die woord sê, ons moet respectvol wees teen ons regering, ons mag nie die gesag wat bo ons geplaas het, met manachting behandel nie, ek het nie vir hulle gestem nie, verstaan jy, maar nogtans, die woord van God leer vir my as Christenkind van God, om die gesag wat bo my gestel is te respecteer, ek stem ook nie saam met alles wat hulle doen nie, maar daar is een manier om hulle uit te werk, en dit is deur stemdag, dit waar jy hulle uitsorteer, en natuurlijk om te bid vir hulle, want ons God kan enige persoon, net soos Paulus in handelinge, binnen sekondes verander tot voordeel van sy koninkryk. My liewe broer en sister, die Here vat een man soos Paulus, en binnen 3 dae maak hom een van die grootste apostels in die Bybel. Wat kan die Here vir ons president doen? Wat kan die Here vir jou doen? Wat kan die Here vir enige keer mense hierby te doen? Wit, bruin en swart in hierdie land, in hierdie wêreld, man, vrou of kind, maak jy saam wat die taal jy praat nie. En dis ook om nie God klein maak, hy is massief. Hy is massief, hy is ongelooflik groot, ons kan nie eers onself indink hoe massief en groot hy is nie, maar ons moet hom die piep klein maak, die baie belangrik. Nog een punt, jou vijande, hierdie jaar is die jaar, wat jy gaan moet luister wat die Christus, die Jesus, die Seun van God vir jou kom leer het, hy het vir jou kom leer, jy moet jou vijande lief hê soos jouself, seën die wat jou vervloek, bid vir die wat jou vervolg, dit is wat die Here ons kom leer, dat as hulle honger is, geef hulle kos, as hy dors is, geef hom water, weet jy wat, ek wil vandag vir sê, oorwin die kwaad met die goeie, want op die einde van die dag, jou ware vijand is die Efesiërs 6:12, ons vijand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die licht, die probleem is nie die skepingswerk van God nie, maar die boosheid wat van binnen af, uit die persoonheid manifesteer, dit is die ware vijand, en Satan kan geestelik aanval, en hy kan vleeslik aanval, en dis ook om die Here jou ook leer, in 2 Korintiërs 10 vers 13, ag ver 3 tot 5, dat hy vir jou sê, dat jy, ons gebruik wapens nie, die wereldse wapens nie, maar dat ons aanvalle is geloos op vestings, wat op ons aanvalle, vertel jy, ons is wel in aardse lichame, maar ons beklei ons vijand nie met aardse wapens nie, maar met geestelike wapens, en dit is baie, baie belangrik, dat jy dit 100% sal verstaan, die geestelike aspek van ons geloof sal verstaan, dit is baie belangrik, en dat ons sal doen, wat die Here Jesus Christus ons kom leer het. Soms is dit moeilik, ja, vir alles daar moord is, of verkrachting, of diefstal, of verdrukking, of wat ons sien, hoe die bose geestelik en vleeslik planne maak, om mense se goed te steel en te vat,
Maar as God het die laaste sê, maar dit gee nog steeds nie vir jou die reg, wat aan die ander kant van hierdie voice note of hierdie video sit, om reg in eie hande te vat nie. Hierdie jaar is die jaar, wat jy die boek, die Bybel, op jou leven moet neersit, en jy moet 100% volgens die Bybel beweeg. Hy is die fondament, riglyn en kompas om 'n ewige lewe te behaal. As jy om gaan swaai en draai of compromise om by jou behoeftes in te pas, gaan jy baie sleg tweede kom. Ek waarsku jou vandag. Nog iets, die Here sê, mag nie moord pleeg nie, moet nie die Bybel draai nie, moet om nie swaai en draai om by jou behoeftes in te pas nie. Kyk uit vir die leerstellings wat kom, opstaan op Jesus, stand up for Jesus. Ek het baie wysheid wat op my hart lê, partykeer wens ek ek kan my hart uithaal, en vir almal van julle wat na my luister vandag, of wat na hierdie voice note of hierdie video kyk, my hart neersit, dat julle sien wat binnen my hart aangaan. God is groot, hy is massief, as jy hom natuurlik deel maak van jou lewe. Wie sit op die troonstoel van jou hart? Die eie ek, me, myself en I, of sit God daar? Waar is jou geloof? Baie, baie belangrik. Hierdie jaar is die jaar, dat jy gaan moet doen wat die Bybel vir jou sê. Al is dit hoe moeilik, mag jy reg in hy hande neem, mag jy kwaad vir kwaad vergeld, jy mag jy moord pleeg nie. Ons gaan die Here moet gehoorsaam. Hierdie jaar is die jaar, dat ons na die Here sal moet luister, en nie na mense, nie na politieke partye, en die koning wat dink hulle self God hier buiten nie. Jy sal die stem van die Here moet opsoek, my liewe broer en sister, in hierdie tyd waarin ons beweeg. Die pot is vuur warm, en Satan roer die pot van geweld, haat en mis, dan wat hy soek, dood, bloed, te vernietiging, dis wat hy soek. Moet hom nie gee wat hy wil hê nie. Moet nie die verkeerde vyand gaan beklei nie. Dis wat ek vandag vir jou wil sê. Jy mag absoluut niks veraf God nie. Staan op vir Jesus, maak het baie attent. Bring ek het na julle toe, na julle harte toe. Dat as jy jouself nie kan verloor nie, kan jy Jesus Christus nie volg nie. Dit is God homself, ons Vader, wat hy lyn in die Bybel getrek het. God ons Vader het self gesê, as enigiets vir jou belangriker is as Jesus Christus, kan jy hom nie volg nie. En dit sluit jou ma, jou pa, jou broer, jou sister, jou kinders, jou man, jou vrou, jou geld, jou strandhuise, jou bosplase, jou trekkers, polisse, geld, enige iets, as enige iets veel belangriker as Jesus Christus, kan jy hom nie volg nie. Hierdie jaar is die jaar, wat jy die Bybel op jou leven moet neersit, hoor wat ek vandag vir julle sê. Kom ons kyk verder aan, sonde en heiligheid, God is heilig, ons moet in heiligheid lewe, God is heilig, ons moet heilig lewe, die Bybel sê vir jou, wat is reg en wat is verkeerd, die Bybel leer vir jou, wat is sonde, wat is nie sonde nie, wat sien jy as sonde, wat sien Koert as sonde, wat sien God as sonde, en dis ook om die wet in gebooi daar is, om vir jou te leer, wat is reg en verkeerd in die oog van God, ja nie alles van die wet het verval nie, moet nie dat mense vir jou leens kon vertel nie, of jou bedien met die halwe waarheid nie, sekere goed van die wet het verval, soos besnijdenis, en alle kos is rein verklaar, en die doodstraf het weggeval, daar is genade, enige sonde vergewe, behalwe as jy die Heilige Gees laster, maar die woord sê ook gaan uit, en sondag nie meer nie, moet nie Godse genade uittart, en van Jesus se kruis dood een bespotting maak nie, jy is welkom dit te doen, maar jy doen dit natuurlijk op eie risiko, baie, baie belangrik. Dis die tweede punt, wat ek nou met julle gedeel het, so, hierdie jaar is die jaar, wat ek die Bybel in jou hand wil sit, en ek wil vir jou sê, jy moet geloof in jou voete sit, jy moet die Bybel fysisk kan uitleef, jy moet jou lamp volmaak en die lig laat skyn, en jy moet een goeie voorbeeld vir die wereld stel hier buiten, mense wat nog nie tot inkeer gekom het nie, as jy dit nie doen nie, bring jy as Christen kind van God, is jy hypocrite, en bring jy die naam van die Here in oneer. Dink mooi voor die praat, dink mooi voor die optree, baie, baie belangrik. Hierdie jaar, moet jy die Bybel op jou leven kan neersit, en jy moet doen wat die Bybel sê, as die Bybel sê, moet nie steel nie, moet nie steel nie. As die woord sê, gee die keise wat om toekom, ons moet respectvol wees teen ons regering, doen het. Ons landswet, ons verkeersreels, gehoorsaam dit, betaal jou taxes, baie belangrik, wat die Bybel vir jou sê om te doen, doen het, as die Here sê, moet nie ander man se vrou, of ander vrou se man begeer, of sy kinders, of dit wat hy besit begeer nie, moet dit nie doen nie, respecteer die Bybel, jy moet jou naaste lief hê soos jouself, jou medemens, dis waar oor het gaan met God, en vertaal die eerste gebod sê, moet die Here jou God lief hê soos jouself, met jou hele hart, jou hele siel, jou hele verstand, met al jou krag, moet jy die Here kan lief hee, en die tweede gebod vir daarmee gelijk stel, jy moet jou medemens, jou naaste lief hee, soos jouself. God is gees, ons moet God in gees aanbid, moet dit nooit vergeet in jou leven, nie alles by God gaan oor liefde, maar gaan ook oor gehoorsaamheid is belangriker as offers, baie belangrik. Ons kyk na die derde punt, die Here het vir my die 29ste van die 11de maand,
het die Here vir my 2020 'n waarskuwing gegee. Ek het 'n leerstelling daaroor gemaak, maar die Here het dit weer hard op my hart gedruk om dit weer eens te staaf en te bevestig vandag. En die waarskuwingsskrif wat die Here vir my gegee het, is Sefanja 2 vers 1 tot 3. Sefanja 2 vers 1 tot 3. Ek lees hom uit die 1983 vertaling uit, maar hy is op sy kragtigste in die Hebreëse Bybel. Baie baie belangrik. Die Hebreëse taal praat klips teen haar. Daar's nie eens woord om te verduidelik hoe hard hierdie woorde praat in Hebreëse nie. Maar kom ek lees dit vir julle. Ruk julle reg, onbeskaamde nasie, voordat die besluit voltrek word, voordat die dag kom en julle soos kaf word voor die gloed van die toren van die Here, voordat die dag van die toren van die Here oor julle kom. Vra na die wil van die Here. Alle nederiges in die land, almal wat doen wat die Here wil, streef na geregtigheid, na nederigheid. Miskien bly julle die straf gespaar op die dag van die toren van die Here. My liewe broer en suster, 2021 wil ek vandag vir jou sê, gaan nie grappies wees nie. Ek gaan nie vir jou sonneblomme verf en vir jou rooi tapijt uitrol en jou toegooi met blomme en chocolates, terwyl ek weet dat hierdie jaar die kaf van die koring geskei gaan word. Jy kan speel, jy kan 'n warm Christen wees, jy kan 'n koue Christen wees, en as jy lou is, is jy meer as welkom. Maar moenie vra nie. Moenie vra nie. Jy het jou eie keuse, jou eie besluit. Ek loop nie met stokke en klippe agter jou aan en forceer jou in 'n rigting nie. Die Heer het gesê, ek moet praat, of mense luister of nie. Die tyd van dobbel met jou lewe is verby. Ek weet van mense wat Sondag het hulle die virus ontvang, en binne 'n week het hulle lewens verloor. Jou lewe kan binne sekondes verander word. Hou op dobbel, sorg dat jou lewe, soek al eers die koninkryk van God, en die res sal vir jou gegee word. Nader tot God, Jakobus 4:8. Nader tot God, en hy sal homself deur jou laat vind. Moenie speel nie. Jy sien, dis ook al soveel hartseer en ongemak en bitterheid en seer hier buite is. Want die woord sê, soek al eers die koninkryk van God en die res sal vir jou gegee word. Ongelukkig lewe ons in 'n samelewing waar ons eers alles wil hê. En dan wil ons die koninkryk van God opsoek. Ek was een van hulle. Ek het hard geval, baie baie hard geval. Almal wat my ken, wat 'n pad saam my stap, sal weet, ek het dit nie maklik gehad nie. Weet julle wat? Ek is die laaste 3, 4, 5 jaar in my lewe verskriklik aangeval vir die werk wat ek vir die Here doen. En hierso op hierdie video wat ek met julle praat, het my vrou haar laaste salaris verdien die 18de Desember. Ek en my huisgesin is op die water op die oomblik. En ons is in volle geloof. En ek wil vandag vir jou sê, as jy ooit in jou lewe gedink het God bestaan nie, hou jou oë op my en my huisgesin. Ek maak hierdie voice note sodat julle my jammer kry nie. Ek maak hierdie voice note om vandag vir jou te sê dat ek ken God. Ek lewe in hom en hy lewe in my. Hy is in my, om my, hy is oral. En soms gaan 'n mens, verstaan jy, slegte goed gebeur soms met goeie mense, maar dit gaan oor hoe jy dit hanteer. Dit gaan oor hoe jy opstaan in die lewe, of dit in jou gesondheid is, jou huwelik, jou kinders, jou besigheid, jou werk, jou werkgewer, werknemers, jou regering, wit brein en swart mense om jou. Dit gaan oor hoe jy dit hanteer, veral as jy jouself 'n Christen noem. Daai waarskuwing van Sefanja 2 vers 1 tot 3 is baie baie hard en duidelik. En die wat my ken, die wat na daai voice note geluister het, het geweet dat ek vir die Here gesê het, dat ek vir almal gesê het, as daai waarskuwing nie van die Here afgekom het nie, gee ek vir God die toestemming om my hele bediening toe te maak. Is dit nie wonderlik nie? Dat ek vat daai verantwoordelikheid, wat ek sê, Here, as dit daai waarskuwing nie uit my mond, as dit nie van U afgekom het nie, maak my bediening toe. Spreuke 18:21, lewe en dood is in die mag van die tong. En ek sê vandag vir julle, ek vat verantwoordelikheid vir dit wat ek op die tafel neersit, dat ek sê altyd, as dit wat ek spreek uit myself uitkom, sal daar absoluut niks van kom nie. Maar as dit wat ek spreek van die Heilige Gees afkom, wat binne my lewe, gaan niks en niemand my kan stop nie. En sal daar vrug en seën natuurlik wees. En dis waar ons is. Ons lewe, julle kan kyk hoe gaan dit rondom ons. Daar's baie hartseer. Alles val uit mekaar uit. Die wêreld is boos. Mense is geestelik siek hier buite. Maar ons gaan die Bybel moet gehoorsaam. Ons krag lê natuurlik in vas en gebed en om te luister wat die Here sê. Baie, baie belangrik. Nou, hier kom ek by die vierde punt en die laaste punt. Is die Here gee vir my 'n skrif wat ek met almal wil deel. Esra 3 vers 1 tot 6. Tydens my voorbereiding gee die Here vir my hierdie voice note of hierdie skrif
wat ek vandag met julle deel op video en natuurlik op voice nou, die wat op voice nou daarna luister, Esra 3 vers 1 tot 6, luister baie mooi, Esra 3 vers 1 tot 6, toe die 7e maand aanbreek, was die Israeliete dus ooral in die stede, hulle het hulle echter soos een man in Jerusalem by mekaar gekom, luister mooi, ek sê dit weer, hulle het echter soos een man in Jerusalem by mekaar gekom, en daar het Jesua, seun van Josadak, en sy amsgenote, die priesters en Saribabel, seun van Sitiel, en sy helpers in die altaar van God van Israel weer opgebou. Die altaar was bedoel vir die brandoffer soos het voorgeskryf is in die wet van Moses, die man van God. Ten spyte van hulle vrees vir die ander bevolkingsgroepe in die land, het hulle die altaar op sy oorspronklike plek opgerig en daarop brandoffer vir die Here gebring. Soggens en saans, hulle het ook die hittefees gevier, soos dit voorgeskryf is, en elke dag die vastgestelde hoeveelheid brandoffers gebring. Behalwe die gereelde brandoffers, het hulle van toe af ook die offer by die nuwe maansfeeste en al die vastgestelde gewyde feeste van die Here gebring, en ook elkeen sy vrywillige offers aan die Here. Hulle het brandoffer vir die Here begin bring op die eerste dag van die 7e maand. Nou, in hierdie skrif het die Here vir my twee boodskappe gegee, wat ek vandag graag met julle wil deel. Die eerste boodskap wat uit daai skrif uitkom, ons as Christene moet soos een man saam staan. Die eenheid van die een liggaam van Christus, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, is vir die Here verskriklik belangrik. 1 Korintiërs 1 vers 10 sê die Here, ons moet eensgesind wees, daar moet nie verdeeldheid tussen ons wees nie. Luister na hierdie boodskap wat die Here vandag deur my na julle toe bring. Maak nie saak wat die verskille daar is nie, my liewe broer en sister, as jy in die Here Jesus Christus glo, om aanneem as verlosser en saligmaker, glo dat hy die maagd Maria gebore is, aan die kruis van sterf, op die derde dag opgestaan het, uit die dood het, opgevaar het na die hemel, hy sit aan die rechterhand van God, as jy dit met jou mond bely, met jou hart glo, as jy my broer en sister in die Here Jesus Christus, ja, daar is verskille, party mense glo in die klein doop, party mense aan die groot doop, baie mense glo aan nagmaal, ander mense glo nie daaraan nie, verstaan, daar is soveel verskille, baie mense glo in genade, ander mense glo nie om die woord te gehoorsaam, daar is verskille tussen ons, maar op einde van die dag, gaan oor hoe ons dit hanteer, en ons gaan moet hande vat, ons moet mekaar respekteer, en laat ons saam staan, want Satan is bezig om deur verdeeldheid, ons uit mekaar uit te ruk, en dit is belangrik, deur die skrif, die eerste boodskap wat die Here vir my gee, wat dit aanbetref is, ons as Christene moet soos een man saam staan, ons moet ons verskille op sy skuif, my liewe broer en sister, en begin saam staan, ons gaan moet luister, verskille soos die Sabbatdag, verskille soos die doop, verskille oor nagmaal, die verskille oor, een ou wil een orrel in die kerkie, ander mense wil dromme en kitare, ons moet leer om mekaar te respekteer, my liewe broer en sister, baie mense wil geis toelaat, party mense wil dit nie toelaat nie, dit gaan oor, ons moet begin luister wat die Here sê, ophou luister na onsself, na ander, ons sal moet begin luister na die Heilige Gees, ons sal moet luister, ons sal moet toelaat, dat die Heilige Gees begin die praatwerk doen, my liewe broer en sister, want dis Satan wat ons uit mekaar uitdruk, niks in niemand anders, en dis hy, geestelik, dat hy deur mense manifesteer, hulle gebruik as vestings, om ons geloof, en ons christenskap, en ons menswees tot die val te bring, om ons God en sy koninkryk, te verneder en een bespotting daarvan te maak, en op die einde van die dag, as ons val af voor en begin luister na die eie ek, en na Satan, dan bring ons die Here sy naam in oneer, het is tyd om stil te bly, het is tyd om te luister wat die Heilige Gees vir ons sê, die Heilige Gees moet begin die praatwerk doen, hierdie jaar gaan jy dit besef, hierdie jaar gaan jy besef, ons gaan moet toelaat, dat die Heilige Gees die praatwerk doen, en ons gaan die Bybel moet gehoorsaam, hierdie jaar, 2021, hierdie jaar, die tweede boodskap wat die Here gee deur daai skrif, geen vrees, ons moet geen vrees hê vir die onheil hier buite nie. 2 Timoteus 1 vers 7, God het ons nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van liefde, krag en selfbeheersing. Luister mooi na die tweede boodskap, daar moet geen, ons moet geen vrees hê vir die onheil hier buite nie. Satan val nie net geestelik aan nie, maar hy val ook geestelik deur mense aan. En een boom word mos aan sy vrugte geken, jy kan sien hoe lyk die politieke klimaat, jy kan sien wie staan op die troonstoele, wie dink hulle is God, wie verneder, wie bespot, wie vervoek, wie sê sleg, wie hits op. My liewe broer en sister, die tyd van slaap is verby, hierdie jaar is die jaar, wat ons gaan moet vaststaan,
en ons gaan die Here moet vertrou. Ek prys die Here vir die voorreg om hierdie boodskap na jou toe te bring. Hierdie boodskap is hart en duidelik. Luister hom 1 keer, 2 keer, 3 keer, 4 keer, 5 keer deur. Sorg vandag as jy hierdie voice note afsit, gemaak jou lewe reg. Doen sonnebelynes, gaan na mense toe wat bevryding doen, gaan na mense toe wat deur God geroep is om hierdie werk te doen, dat jy siel, gees, vlees, verstand en hart in elke afdeling van jou lewe gesuiwer word, dat jy weet jy is reg. Dat elke dag wat jy vir die Here as jy jou kop op daai kussing neersit, Here, ek is reg. Kom haal my maak, ek is reg, my lewe is reg, ek is lief vir jou, ek het alles bely, ek het bevryding ontvang, ek is gesuiwer, ek is nie deel van die probleme in hierdie land nie. En dit wat ek wil vanaf, is, ek kom preekie vandag nie, ek kom skree nie, ek kom forceer jou nie in 'n rigting nie, as jy in sonde wil lewe, is jy meer as welkom, maar jy doen dit op eie risiko. Hierdie jaar is die jaar, wat jy daai Bybel op jou lewe in daad moet neersit. As die Here vir jou sê, vergewe mekaar, dan sit jy hierdie voice note af en jy kyk na jouself. As jy iemand leed aan gedoen het, bel hom dadelik, stuur vir hom 'n voice note, stuur vir hom 'n SMS. Sê luister die pa of luister die ma of luister die sissa, luister die boeta, luister die my vriend. Wie jy ook al is, werkgewer, werknemer, ek vergewe jou onvoorwaardelik. Selfs 70 maal 7 soos die woord van God my leer. En terwyl ek besig is, wil ek jou vandag seën met die volle vrug van die Heilige Gees, met herlewing van die Christen geloof in jou hart, in Jesus Christus se naam. Verstaan wat ek probeer sê, as die Here vir jou sê, heilig jou Sabbatdag, maak nie saak wat 'n dag jy dit doen nie, eerbiedig God, wat 'n dag jy dit ook al doen, ek sal jou respekteer, maar doen dit, jy doen dit tot eer van die Here, ek doen dit tot eer van die Here, maak nie saak wat 'n dag ek dit doen nie, en dis hoekom Romeine 14 vers 1 tot 12 vir ons leer, respekteer mekaar, ons kan nie toelaat Satan ons uit mekaar uitdruk, ons aanbid en dien een God en Koning, Jesus Christus, baie belangrik. Dis belangrik dat ons al reg optree teenoor ons vyande, die wat ons te nakom, en dat ons absoluut niks in hierdie wêreld sal verafgod nie. Dit begin vandag by jouself. Jy as mens, beter Suid-Afrika begin by jouself. Dit begin by om jouself reg te kry en te bid vir die wat nog nie tot inkeer gekom het nie. Dis my raad, my wysheid wat ek vandag vir jou gee. Ons krag in hierdie land lê in vas en gebed en om te luister na die stem van die Here. My liewe broer en suster, die Here gaan deurkom vir sy kinders. Hoor wat ek vandag vir jou sê. Maar alles gaan oor een woord en dis gehoorsaamheid. As die Here vir ons by mekaar roep, moet ons by mekaar kom. As die Here wil ons moet sonde belyn doen, ons moet bevryding, hoe gaan ons dit doen? En ons gaan die Here vertrou dat hy deur sy gees ons sal verlos en vrymaak, siel, gees, vlees, verstand en hart. Want hy kan geestelik, vleeslik en verstandelik genees. En ons weet 2 Korintiërs 7:1 sê die Here, ons moet geestelik en vleeslik gesuiwer en geheilig word. Dit is belangrik dat jy die Here se stem opsoek. Hou op luister na mense. Sorg dat jy God se stem kan hoor. Dit staan in die Bybel om die boek vol te maak. My skape sal die herder se stem kan hoor. Die woord sê, Jeremia 17:5, daar is 'n vloek op elkeen wat sy vertroue in mense lê. Op mense lê nie in God nie. Hoor wat ek vandag vir jou sê. Luister na hierdie vermaning, na hierdie waarskuwing en kry jou lewe reg. 2020 het ek gepraat, die eerste dag van 2020 het ek vir julle gesê, maak julle safety belt vas, hier kom 'n moeilike jaar. Ek sê weer vandag vir jou, sit aan jou safety belt. En my raad vandag aan jou, gaan lewe die Bybel raak, gaan lewe hom uit, sit die Bybel in jou lewe, maak jou lampe vol, laat die lig skyn, gaan maak 'n voorbeeld hier buite. En maak nie saak wat 'n verskil daar tussen ons Christene uit, tussen ons Christene is nie. Hier is my hand, sien julle hom. Ek steek my hand uit na elke geestelike leier, elke dominee, pastoor, leraar, priester, profeet. Ek steek my hand uit na elke Christen kind van God, elke broer en suster in die Here Jesus Christus. Maak nie saak wat 'n velkleur jy is, wit, bruin of swart, man, vrou of kind, of jy Afrikaans, Engels of Soto Zulu praat nie. Hier is hy. Sien julle my hand? Ek steek my hand uit. Kom ons vat hande. Kom ons vat hande en ons kom by mekaar uit en maak nie saak wat 'n verskil daar is, ons laat die Heilige Gees die praat wat doen en ek vertrou vir God, dat wie ook al seën en vrug oor sy lewe het, die pad sal aanwys, die Here sal die lamp vir ons wees, die lig vir ons pad, die lamp vir ons voete. Kom ons vat dit hande, omdat ons glo in Jesus Christus, daar 2 koninkryke wat teen mekaar bots hier buite in gees, God se koninkryk, en Satan se koninkryk, en as jy vandag jou hand opsteek en sê, ek glo in Jesus Christus, ek glo dat hy die Seun van God is, ek glo dat hy opgestaan het uit die dood, opgevaar het hemel, ek glo dat hy ons kom haal, die wederkoms kom, maak nie saak of jy glo in wegrape of jy wegrape, ek gaan nie eers strei en beklei daar oor nie, lewe vir vandag,
vat vandag hande saam met my. Hier is baie mense wat miskien 2 weke terug na van my voice notes geluister het en vandag is hulle nie meer daar nie, omdat hulle deur die pest, deur hierdie virus getref is. My liewe broer en suster, ons gaan by mekaar moet kom, volgens die Here se opdrag. Ons sal moet sonne bly, ons sal moet doen wat 2 Kronieke 7 vers 13 en 14 vir ons leer. Presies, sonneblynis, wegdraai van die sones af en God vertrou dat die Here ons land sal kom herstel. My geloof is in die Here Jesus Christus, nie in mense nie. En daarby bedoel ek glad nie sleg vir mense wat uitreik, wat help nie. Vir plaasboere of wie jy ook al help nie. Ons het almal harte van omgee. Maar ek, Koert Jordaan, stel my volle geloof, liefde en vertroue. En soos ek en my gesin op die water loop, soos die Here my en my gesin gaan herstel, so sal die Here ons land ook herstel, as ons hom 'n regverdige kans gee. Om nie halfhartig gaan bid en dien met die mond en nie met die hart nie. Ons moet hom 'n regverdige kans gee. En ek sê vandag julle, as ons doen wat die woord sê, sal God deurkom vir ons, want hy is nie alleen aan nie. Ons weet wie is die vader van die leen. Maar dit wat in ons is, is sterker as die van die wêreld. En hoe lekker is dit om te weet dat die Jesus Christus, die gees wat Jesus Christus uit die dood het dat opstaan, dat hy selfde gees binne my en jou lewe. Kry jou lewe vandag reg. Hou op om vir God in die kas te bere. Hou op om vir God in die hoeken te skuif en jou eie kop te volg. Daar is net een groter vijand as Satan die buiten en dit is jy jouself. En soos ek gesê het, as ek in die Here jou nie op jou knie kan bring, sal Satan dit vir jou doen. Die tyd van dobbel met jou plek in die koninkryk is verby, my liewe broer en suster. Kyk om jou rond, kyk hoe lyk dit hier buite. My gebed vandag is dat die Here hart en duidelik in jou hart sal investeer en sal spreek. Mag hy julle seën, mag hy almal van ons seën. En ek wil net dankie sê vir elke polisieman, elke weermaglid, elke hospitaalsuster, dokter, spesialist, wat ure en ure se werk in sit om geliefdes se lewens te spaar en te probeer red. Ek waardeer dit. Vir elke onderwyser wat onder haaglike omstandighede, moeilike omstandighede skool moet gee. Dankie. Dankie. En vir almal van julle wat hou by die reëls van die regering, die wette wat daar is, die reëlings wat getref is, wie daarby hou, dankie. En vir julle wat dit nie doen nie, ek dink die voorbeeld is hard en duidelik, net van wat in Belito Ridge gebeur het, van wat is die skade van ongehoorsaamheid. Kom ons doen wat die Bybel sê, is die koort wat sê, respekteer jou regering, dis die Bybel wat het sê. En ja, hulle maak ook foute, maar maak jy nie foute nie. God kan enige persoon, selfs ons president Cyril Ramaphosa, selfs enige persoon, wit, bruin en swart, selfs Julius Malema, selfs jy wat aan die ander kant sit, God kan jou binne sekondes verander tot voordeel van sy koninkryk, as jy die geloof in jou het, dat die Here dit kan doen. En ek wil vandag vir julle sê, ek stel my geloof in vertroue en gebed en vas, en ek luister na my verlosser, my saligmaker, ek luister na die Here. En ek wil vandag vir julle sê, vat hande saam met my, elke geestelike leier. Ons kan nie, nee ek is vir hom Angus, nee ek is vir Koert, nee weet jy wat, ek is vir my pastoor, nee weet jy wat, ek is vir my dominee, nee, ons kan nie so werk nie. Paulus het ons kom leer. Daar moet geen verdeeldheid wees nie. Ons dien een God, een koning, Jesus Christus, wat klaar die fondament gelê het. Ons bou op die fondament van sy woord. Kom ons vat hande. Kom ons laat die Heilige Gees die praatwerk doen. Kom ons stop hierdie verdeeldheid en hierdie negativiteit, dood en vervloeke wat ons al ewig oor mekaar spreek. En wat ons die een dink hy is beter as die ander. Kom ons bly stil. En ons laat die Heilige Gees die praatwerk doen. En weet jy wat? Maak nie saak wat jou opinie is nie. Die Heilige Gees praat nie uit 2 monde uit. Dit is die lekkerste, ons is deel van die een liggaam van Christus. En dit is baie, baie belangrijk dat die Heilige Gees die praatwerk sal begin doen in 2021. Anderste, het ons nie antwoorde nie, my liewe broer en sister. Ons het net een hoop en sy naam is Jesus Christus. Dankie vir almal se liefde, ondersteuning en dag en nacht se inloer, oproepe, gebede in 2020. Mag 2021 die groot jaar in jou lewe wees. Mag die Here jou opnuut so hard op jou knie sit, dat jy 'n verskriklike, wonderlike ervaring saam met hom sal ervaar en beleef. Maak dit 'n erns in jou hart om van hier af vorentoe jou lewe in suiwerheid en heiligheid te kry. Te sorg dat jy weet waar jy in jy gaan, dat jy met God sal praat, met hom 'n pad sal stap. Ek vat hande saam met elkeen en mag die Here ons seën, ons Christenkinders, kom ons staan op vir die waarheid en vir die woord. Ons laat die Heilige Gees die pad, kom ons vertrou vir God, dat hy ons as 'n eenheid by mekaar sal bring, wit, bruin en swart, man, vrou of kind, wat die Here Jesus Christus aanbid en dien as verlosser, saligmaker, as koning van hulle lewens. Dis my gebed, dat die Here ons so hard op ons knieë saam sal sit, en dat hy ons gebede sal aanhoor, dat hy
bose, slimse, perverse, achterbakse aanvallen van Satan die buiten nie net teen te staan en te weerstaan, maar totaal en al met vervloekings en al tot de val sal bring. En laat die Heere krachtig sal inwerk, die harte van klip en mense sy lichaam uit sal rikke, vir harte van vleis sal gee. Alles tot lof en eer van sy koninkryk. Ons het die Heere bitterlik nodig, my liewe broer en sister, bitterlik, bitterlik nodig hierdie jaar, vooral in Suid-Afrika. Loop saam met my pad. Dit gaan nie oor Koert's opinie, dit gaan nie oor ander mense soop, dit gaan oor die Heilige Gees opinie. En ek kan vandag vir sê, jy gaan op baie leer, hier is baie wysheid wat op my hart sit, wat ek met jou gaan deel. Op die einde van die dag gaan dit nie oor wat ek sê nie, dit gaan oor wat ek vir jou uit die woord uit staaf en bevestig, dit is wat saak maak. Ons God het alles en almal geskape, ons God het tot vir Satan en al sy bose magte ook geskape, dit was haar eie kese. Om nie onder, om in opstand en hoogmoed teenoor Vader te handel. Dit was hulle eie kees om nie onder Godse gesag knie te buig nie. En ons Vader het hulle uit die hemel uit gewerk, soos 'n bliksemstraal het hulle op hierdie aarde neergeval. En hulle is tussen ons, my liewe broer en sister, en hulle gebruik die wêreld met al sy lekkernye om ons saam met hulle in die verderf te trek. Moet dit nie toelaat nie. Vandag vat die Here die Bybel, hierdie eerste dag van 2021, en hy sê die Bybel in jou hande neer, en hy sê, gaan jy onder my gesag knie buig, ja of nee? Ja of nee? Jy kan nie meer ronddwaal nie, my liewe broer en sister, jy gaan die prijs betaal, as jy besluit om al die pad nog verder te dobbel met jou lewe. Daar is genade, God is ryk aan barmhartigheid, grote genade, maar niks, kan van die liefde van God skei nie. Maar die woord sê, ook gaan uit, en sondig nie meer nie. Moet nie 'n slaaf van die sonde wees nie. Verstaan, moet nie slaaf van Satan wees nie, loop in suiwerheid en heiligheid voor God, moet nie deel wees van die probleem in die land nie, luister na die Vader, vat hande saam met my en ons bid die aardbol aan die brand, ons kan nie, ons wapens kan nie, ons militaire weermacht kan dit nie doen nie, wat die groepe daar ook al is nie, valse instanties en allerhande ikone en mense wat mekaar ophits, hulle kan niks doen nie, dis het God en God alleen, wat iets kan doen, en dit is belangrijk dat ons in sy perfekte wil sal beweeg, en die opdracht van hom af sal kry. Dankie vir die voorreg. Mag 2021 'n absolute geseënde jaar vir elkeen wees, en dra die Here op julle hart, ons gaan die Here baie nodig hê. Maak vast hy veilig, hy skorrel, en tree op met wysheid, dink voor jy praat, dink voor jy optree, tree altyd op met wysheid, dis wysheid om die Here te dien, dis insig om die sonde te vermy. Aan God kom al die lof en eer toe, prys die Here se heilige naam. Dankie vir die voorreg. Amen.